ons verwelkom ons kykers by die Woord in Diepte. Ons gaan 'n bietjie kyk vandag na die kruisiging van verlede week na die verreese heiland, 'n positiewe les vandag. En in ons gebedsfoto sien ons twee vroue wat daar sit, soos wat die skilder hulle geteken het, geskilder het daar. Sit hulle moedeloos in 'n hoekie daar, want Jesus is dood. En hulle wag maar daar na by die graf, want hulle is baie hartseer. Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, ons dankie dat hierdie verhale van die lewe en die lyde van Jesus vir ons opgeteken is in die vier evangelies. En waar ons kyk na wat Markus vir ons opgeteken het, gee vir ons nuwe hoop, want Jesus het opgestaan. Dankie dat daar vandag 'n leë graf is en dat ons 'n lewende God dien. Amen. Markus 16 vers 6. Kom ons begin by daardie teks. En hy sê vir hulle: Moenie verskrik wees nie. Julle soek Jesus die Nasareëner wat gekruisig is. Hy het opgestaan. Hy is nie hier nie. Daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Nou, wat? Wie praat hier? Dit is een van die engele. En waar is dit? Dis binne in daai grafkelder. En ek stel my voor, as jy daar by daai ingang inloop, dan sit donker binne. En dan word jou oë gewoond aan die lig en toe hulle inkom daar die vroue, toe is hier aan die regterrand, toe is daar waar die engels staan. En hulle kyk regs en hulle skrik. En toe sê hy hierdie woorde, moenie verskrik wees nie. En hy sê, daar is die plek, en hy wys so aan my linkerkant, daar is die plek waar hy gelê het, en hulle sien daar's niemand nie. Dis vir my baie interessant. Nou, lees vir ons bietjie Markus 15 vers 47. En Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jesus, het gesien waar hy neergelê word. Dit is baie interessant. Hulle sien hierdie plek waar hy neergelê word. Die graf is leeg. Die kruise is leeg. Hoekom sê ek so? As hulle weer na die gebedsfoto opsit, sal hy sien ver in die agtergrond, so regs bo op die foto, daar staan die drie kruise en hulle is leeg. En hulle harte is leeg. Maar dis 'n dag van blydskap. Markus 16 vers 1 asseblief, Rebecca. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus en Salome, speserye gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf en hulle sê vir mekaar, wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? So hier loop hulle in gesels en dis nog pik donker. Nou as ons 'n bietjie teruggaan wat Rebecca hier gelees het. En toe die Sabbat verby was, met ander woorde Saterdag aand, toe die son ondergaan, toe gaan die Sabbat verby. Toe spring daai vroue dadelik uit en hulle is na die winkels toe. Dit is nou donker, maar die winkels is nog oop. En dan sê dit en hulle het toe daardie speserye gekoop. Hulle is terug huis toe, hulle het daai nag seker 'n bietjie geslaap ook. En vroeg die môre, baie vroeg die eerste dag van die week, dis nog donker, nog toe kom hulle by die graf aan. Vers 3. En hulle sê vir mekaar, wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? Toe besef hulle, hulle het nou al hierdie voorbereiding gedoen. Dis nou Sondagoggend, maar nou kan ons nie die steen wegrol nie. Daai steen bly voor die graf en hy was groot. Jy het ten minste
3-4 sterk mans nodig om hom te roer. Vers 4. En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was. Met ander woorde, waar het hulle gekyk al die tyd? Net die voor hulle waar hulle loop, het hulle geloop en praat. Hulle het nie opgekyk nie. Maar toe hulle na by die plek kom waar hy begrawe is, toe kyk hulle op en hulle sien dat die steen weggerol was. Want dit was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man met 'n lang wit kleed om aan die regterkant sit. En hulle het baie geskrik. En hy sê vir hulle, moenie verskrik wees nie. Julle soek Jesus, die Nasareëner wat gekruisig is. Hy het opgestaan. Hy is nie hier nie. Daar is die plek waar hulle hom neergelê het. In die bygaande foto daar kan jy sien hoe ek dit vir my voorstel. En daar is so 'n graf, hierdie is 'n foto daarvan in die Heilige Land. En jy kan sien dat daar die klip baie groot is. Hy is wel rond, maar om hom daar te skuif is nie maklik nie. En so het hulle die steen weggerol gekry en aan die regterkant was die engel. En in my verbeelding sien ek hoe wys hy na die linkerkant van die graf toe, waar die in die rots die bed uitgekap is waarop die lijk gelê het. En al vier evangelies beskryf die opstanding van Jesus. En dan na die evangelies kom Paulus en hy bevestig dit keer op keer. Want wie het Paulus gepreek? 'N verreese heiland. Anders sou sy prediking vergeefs gewees het. Wie toch sal met soveel ywer oor 'n dooie opgewonde kan raak, soos Paulus opgewonde geraak het oor Jesus? Boonop, wie sou enigszins belangstel om na godsdienst te glo van iemand wat oorlede is? En deur die eeuwe heen, het die evangelie dat Jesus leef vir elke mens, vir elke skepsel, hoe arm of hoe ryk ook al, hoop gebied. En dit hef ons op, dit hef elkeen op, waaruit hulle sonde, met 'n vaste hoop op die hiernamaals, op die ewige lewe, saam met Jesus. Jy weet, dit is so'n positiewe boodskap. Dit is 'n boodskap vol van liefde. Wat sê Kolossense, Paulus hier in Kolossense 2 vers 10? En julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag, in wie julle ook besny is met 'n besnydenis, wat nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê, in die besnydenis van Christus. Met ander woorde, hy sê, ons het 'n nuwe ervaring deurgegaan, ons is spesiaal, ons behoort aan Christus. Nie 'n besnydeling in die vlees nie, maar in Christus is ons verlos. Vers 12. Omdat julle saam met hom begrawe is in die doop. Met ander woorde, soos die predikant die volwassene neem en hy hom onder die water inneem, soos ons begrawe in die doop saam met Christus. Hierdie simboliek is pragtig. En dan weer, soos Christus opgestaan het, bring die persoon wat doop jou weer uit die water uit. En dan begin jy met 'n nuwe lewe. Dis soos die opstanding. Jy lê die ou mens af en jy kies om Christus te dien. Ekskuus, lees daai versie weer. Omdat julle saam met hom begrawe is in die doop, waarin julle ook saam opgewek is deur die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. So is die groot doop, die bekeringsdoop, die Bybelse doop, 'n pragtige simboliek van hoe die mens 'n keuse maak binne om vir almal buite te wys dat hy Christus dien. En ek het 'n bygaande foto daarvan, iemand wat ek ken, wat daar gedoop word en die persoon opgewek word uit die
watergraf as het ware. In simboliek dui dit op die nuwe lewe in Christus. Die Heilige Gees getuig kragtig deur die vroeë kerkgeskiedenis dat Jesus leef. Ook deur die onweerlegbare profetiese getuienis dat hy leef. En dan dink ons aan die 70 weke van Daniël 9 vers 27 as deel van die langtydsprofesie, die 2300 aandes en môres van Daniël 8 vers 14. Deur die ganse Nuwe Testamentiese geskrifte wat die wederkoms van Jesus voorspel, wat voorspel dat hy leef, dat Jesus weer kom. Jesus se eie woorde op talle plekke in die evangelies dui op sy wederkoms. En die wat met sy opstanding opgewek is as eerste gevrugt, as eerste vrugte, daai oggend toe die aardbewing die grafte oopgeskit het en Jesus opgestaan het. Daar was 'n aardbewing toe hy gesterf het, daar was 'n aardbewing toe hy opgestaan het. En dit getuig dat hy lewe. En daar het baie van die martelare opgestaan. En hulle is saam met hom as eerste vrugte na sy vader toe. En ek kan my voorstel die gejuig wat daar in die hemel was, toe hy sy vader en die hemelskare se seën kry en se gelukwensing op die oorwinning wat hy behaal het. En Openbaring stel het vir ons so mooi. Hy is al een wat mag het om daar die sewe seels van die skrifrol te breek en oop te maak. Hy wat sy lewe vir ons gegee het. En is ironies om daaraan te dink, dat toe God vir Adam en Eva gewaarsku het, dat hulle sal sterwe as hulle ongehoorsaam is. Toe sê Satan die teenoorgestelde en verkondig hy deur bedrog leuns aan hulle en hy sê hulle sal lewe. Toe Jesus opstaan en lewe, toe sê Satan nee, hy is dood, want hy verkondig die leuen deur die disipel, deur die priesters, wat gesê het, nee, vertel vir almal, hy is dood. Tuin van Eden, sê Satan, nee, julle sal lewe. Nou, toe Jesus dood is, en hy opgewek is, toe sê hy, nee, hy is dood. Hy het nooit opgestaan. So werk Satan altyd teen God se plan. Sy disipels het die liggaam gesteel, sê hy, hy is nog steeds dood. En as mense wat het tot vandag toe glo. Die klip is weggerol, Markus 16 vers 7. Maar gaan sê vir sy disipels en vir Petrus, dat hy voor julle uitgaan na Galilea. Interessant, dat Jesus nie een van die ander disipels se naam noem nie, maar hy sê spesifiek gaan sê vir Petrus. Want hy het 'n groot werk vir Petrus gehad. Hy het die potensiaal in Petrus gesien, daai ywer wat hier binne in hom is, wat sommer maklik praat en doen. Onthou hy het die oor van die hoëpriester se slaaf afgekap in die tuin van Getsemane. Vers 8. Toe gaan hulle haastig uit en vlug van die graf af weg en bewing en ontsetting het hulle aangegryp. Nou, wie is die? Dit is die vroue, né? Ja. En hulle gaan nou om vir die disippels hierdie wonderlike nuus te vertel. En hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle het gevrees. So, anders as die soldate wat wag gehou het by die graf, hulle het gehardloop van daai graf af weg toe daai twee engele gekom het en daardie helder lig hulle oorval het. En hulle het vir almal geskree, so ver hulle hardloop, hy leef, en toe hulle by Pilatus inbarst, toe sê hulle, daai man leef wat ons doodgemaak het aan die kruis. En die vroue
nie een woord gesê nie, maar in stilte gehardloop van vrees en bewing. Is baie interessant dat die verese heiland die kerkleiers van sy tyd oor die hoof gesien het. Let nou mooi op. Selfs sy eie disippels het hy oor die hoof gesien en hy het hom eerste aan die vroue openbaar. Dis vir my interessant. Ek dink aan die verskyning aan die herders met sy eerste koms, toe hy gebore is in Bethlehem, het die hemel dit goed gedink om die leiers van die kerk oor die hoof te sien en die eenvoudige herders wat in die veld geslaap het saam met hulle skape, wat vooruit gesien het na Messias, wat die skrifte bestudeer het wat hulle gehad het, uit hulle vereer deur die hemelse koor wat daar kom sing het. En hier is daar die vroue wat getrou was, wat niks geag was in daai tyd deur die mans en deur die leiers nie. Hulle het die voorreg gehad om Jesus eerste te sien. Matteus 28 vers 5. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. So die engel weet, en dit moet interessant wees, dat daai engele boodskappers is van die hemel, wat God se wil hier op aarde volbring, en hulle bring hierdie boodskappe korrek en reg aan een na die ander. En vers 6, dis nou Markus 16 vers 6, En hy sê vir hulle, moenie verskrik wees nie, julle soek Jesus die Nasareener wat gekruisig is. Hy het opgestaan, hy is nie hier nie, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Nou, wie is hierdie hulle? Dis die vroue, ne? Ja. En in 'n bygaande fotoekie daar, kan hy daar sien waar hierdie, soos die skilder het hier geskilder het, daar kom drie vroue aan, en hulle sê, wie die steen weggerol, en toe hulle ingaan, toe sien hulle die engel so in die rechterkant staan, en dis so die ou olyfboom wat daar aan die kant is, die rots, die berg voor ons, en dan die graf wat daar in die rots uitgekap is, dis 'n mooi skildery vir my daardie. God sal nie die geringste een van sy skepsels oor die hoof sien nie, vergeet of verbygaan nie, of uitlaat om net aan sekere bevoorregtes verlossing te bied nie. God sien elke kind van hom raak. Dink aan die heidense vrou wat vir die krummels kom bedel het. Onthou jy, daar in die rigting van Sidon, waar die vrou gekom het en sê, my dogter is erg besete, kom genees haar, en sy het, was bereid om die krummeltjies onder die tafel, want sy was 'n heiden gewees, nie 'n Jood nie, het sy die guns kom vra by Jesus. Die straatvrou by die put, toe Jesus sê, nou hoe vra jy vir my hiersel, wat 'n Jood is, en nader aan toe hardloop sy, toe borrel haar hart hier binnenin, sy sê vir die mense van haar dorpie, kom, ek het die Messias gevind. Hy het by die tollenaars tyd geneem om saam met hulle te eet. Hy het ook van hulle geroep wat van Rut, die Moabitiese, en die Melaatses, die vuil en blinde Bartimeus, die bedelaar, elke kind van God het 'n spesiale plek in sy hart wat met ewige liefde gevul is. Lees vir ons 1 Korintiërs 15 en vers 1. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend, wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word, as julle daaraan vasthou, op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het.
of julle moet te vergeefs geglo het. Paulus gee hier die twee uiterstes. Dis alles of niks. En hy stel hierdie kontras daar. Lees verder. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het. Paulus kon niks gee wat hy nie ontvang het nie. Dit is baie belangrike beginsel. Dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte. En dat hy begrawe is. En dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte. En dat hy aan Sefas verskyn het. Daarna aan die 12. Daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders tegelijk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. So dat al mense oorlede, nadat in die vroeë kerk, maar die hoop was daar. En dan sê vers 7, daarna het hy verskyn aan Jakobus, en daarna aan die apostels. En laaste van allemaal het hy ook verskyn aan die ontydig geborene. En hier verwys Paulus na homself. Hy het moontlik nie Christus gesien in die tyd van die apostels toe hy gelewe het voor sy hemelvaart nie. Maar in 'n gesig het hy aan Paulus verskyn. En dis waarna hy hier verwys. Eerste Johannes, dis nou die klein boekie van Johannes, hoofstuk 1 en vers 1. Want van die begin af was wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas het aangaande die woord van die lewe. En die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hierdie getuienis van Johannes die geliefde apostel in hierdie klein boekie is vir my so kosbaar. Want hy sê, van die begin af, ons was daar. Dis nou Johannes en die ander disippels, hulle was van die eerste disippels wat Jesus geroep het. En hulle was van die begin af by hom. Wat ons gehoor het, hulle dit met hulle eie ore gehoor, sy stem, met hom gepraat. Wat ons met ons oë gesien het, nie met ander se oë nie, ons is dit nie vertel nie, ons het dit self gehoor en self gesien. Wat ons aanskou het, en dan sê wat ons hande getas het, hulle het Jesus aan sy sy gewees, hulle het aan hom geraak, hulle het aan hom gevat, hulle het hom geken. En dan sê het, aangaande hoofletter die woord van die lewe. So hy is die woord van die lewe. Dan kom so baie gedagtes as ek dit lees. En dan sê vers 2, en die lewe is geopenbaar. Christus is geopenbaar. En ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe. Jy kan nie gee wat jy nie gesien, gekry het, ervaar het nie. En hulle is as primêre eerstehandse getuies van wat die Vader gegee het. Jesus gestuur het om vlees te word en onder ons te kom woon. Aan ons geopenbaar is. Dis vir my 'n pragtige belofte hier. En in 'n bygaande foto daar, kan jy 'n voorstelling sien van die hemelvaart van Jesus. En my opskrif onder daai foto is verrys, want as hy nie uit die graf verrys het nie, dan kon hy nooit opvaar nie. Die tweede vee, verskyn, toe verskyn hy aan die vroue by die graf en later ook in die boevertrek aan die disippels en later aan Jakobus en 500 ander mense en hier verhewe met die hemelvaart. Ek herhaal weer, daar die drie vees, verrys, verskyn
en verhewe. En so word Christus, deur sy dood, deur sy opstanding, deur sy hemelvaart, verhewe tot die troon. En alle mag is aan hom gegee. Is my pragtig hierdie gedagtes. Kom ons kyk bietjie na hoe hy verskyn aan Maria. Markus hoofstuk 16 en vers 9. En nadat hy opgestaan het vroeg op die eerste dag van die week, het hy eers verskyn aan Maria Magdalena, uit wie hy 7 duivels uitgedryf het. So, die Bybel praat baie keer van net Maria. En dit is Maria Magdalena. Dis die een vrou wat deur duivels besete was. En ons het 'n aanduiding hier dat moontlik het hy 7 keer die duivel. Dis nie vir ons neergeskryf nie, behalwe hierdie sinnetjie nie. Maar wat hier wel neergeskryf is, is dat sy in die mag van die Satan was. En nou is sy 'n toegewyde kind van die Here. En dit beteken dat elkeen van ons ook gered kan word. Dat redding moontlik is vir elke mens op hierdie aarde. Vers 10. Sy het gegaan en dit vertel aan die wat saam met hom gewees. Wie was die boodskapper? Sy. En wie was sy? Maria Magdalena. Die duivelbesetene. Die een wat verlore was in sonde, word hier die boodskapper. Dit is vir my pragtig. Terwyl hulle treur en ween. Hulle is in die diepste duisternis en mismoedigheid. En hier kom 'n boodskap van blydskap aan. Vers 11. En toe hulle hoor dat hy lewe en deur haar gesien is, het hulle dit nie geglo nie. Ons sê in Afrikaans, dis te goed om waar te wees. En omdat dit 'n vrou was, toe glo hulle haar nie. En onthou jy in Rigters, toe die engel aan, amper sê ek Maria, aan die vrou verskyn het, Simson se ma, en sê sy sal 'n kind hê, en sy dit vir haar man vertel, toe sê hy, nee, ek gaan dit nie glo voordat ek dit self sien nie. En toe verskyn die engel weer, maar nie aan Manoach nie, aan sy vrou. En toe sê die engel, toe sê sy vir die engel, wag net hier, ek wil my man gaan roep, hy glo nie. Dit is my baie interessant, dat die Here 'n vrou vereer hier. Lees weer vers 11. En toe hulle hoor dat hy lewe en deur haar gesien is, het hulle dit nie geglo. Sy het dit gesien en hulle glo nog nie. Vers 12. En hierna het hy in 'n ander gedaante verskyn aan 2 van hulle terwyl hulle loop op pad in die veld. Dit is nou die Emmausgangers wat hier in die veld loop tussen Jerusalem en die dorpie Emmaus. Hulle het ook gegaan en dit aan die ander vertel, maar die het hulle ook nie geglo nie. In ander woorde, seeing is believing. As ek nie sien nie, dan gaan ek nie glo nie. Net soos Thomas. So het almal daar gesê. En in 'n bygaande fotoetjie daar, wat ek op die internet gaan soek het, wys dit die graf daar aan die een kant, soos die skilder het geteken het, en hier kniel Maria voor Jesus, en sy het gehuil, sy het eers gedink is die tuinier, sê een van die ander evangelies, en toe Jesus vir haar op haar naam noem, Maria, toe herken sy daai stem, en sy sê, Rabboni, dis haar meester. Pragtige verhoudings wat Jesus hier vas lê. Die feit dat Jesus opgestaan het, dat al die magte van die duisternis hom nie in die graf kon hou nie, is vir ons vandag
'n waarborg dat ons saam met ons geliefdes uit die dood sal opstaan met die eerste opstanding uit die dood. Dit is ons waarborg. So, om hierdie gedeeltes te lees, waar Satan en 'n derde van die engele wat uit die hemel gewerp is, almal saam was daar op die, om daai graf. En Satan het op sy tanden geknars en besluit, hier gaan hy die verlosser hou, deur die mag van die dood. En toe daar die engel uit die hemel uitkom, toe vlug hulle haastiger daar weg, as wat daai soldate na Jerusalem gehardloop het. Johannes hoofstuk 5 en vers 28. Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor. So, daar is almal gaan daai stem hoor. En ons het nie die hele teks hier voor ons nie, maar daar's twee groepe. Die een groep gaan sy stem hoor met die wederkoms en die ander groep, die goddelose, gaan sy stem hoor na die 1000 jaar. Lees verder. En sal uitgaan die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe. So die eerste groep met die eerste opstanding sal opstaan tot die ewige lewe. En net soos Jesus ook opgestaan het. Dan sê Openbaring 20 vers 6. Nou, wie het Openbaring geskrywe? Wie is die gesigte in op Patmos geopenbaar? Johannes. Dis nie Johannes die doper nie, dis Johannes die disipel. En Johannes het hier gesê, in die vorige teks wat ons gelees het, moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat nie grafte is. Nou sê dieselfde Johannes hier in Openbaring 20 vers 6. Salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. Daardie woorde is kosbaar. Dis ons as het ware waarborg van God se woord, wat in liefde waarheid praat tot ons. En ek wil het weer lees. Johannes 5 vers 28 sê, allemaal in die grafte sal sy stem hoor. En dan die eerste deel van vers 29 sê, hulle sal uitgaan uit hulle grafte, die wat goed gedoen het, tot die opstanding van die lewe. Die rest van die tekst sit ek nie hier nie, maar die ander groep sal opstaan tot die ewige dood veroordeel word. Nou sê Openbaring, salig en heilig is hy wat aan die eerste opstanding, dis die opstanding voor die 1000 jaar, oor hulle het die dood geen mag nie. Watter dood? Die tweede dood. Hy is baie spesifiek hier. En hulle sal regeer, hoe lank? Vir 1000 jaar. En na die 1000 jaar vind die tweede opstanding plaas. En dan staan die goddelose op. Ek het 'n fotoekie hier wat vir my baie beteken. Ek het tot by die grens van Suid-Afrika en Namibia gery. En toe ek daar by die grenspos kom, toe draai ek links al met die Oranje rivier af. En ons het 'n lang end aangery. En toe draai die pad weg van die Oranje rivier af en daar op die sandvlaktes waar jy net klippe en doringbossies kry en nog klippe en dalk 'n bietjie sand hier en daar. Ek het daar met my bakkie in die sand op 'n plek vasgeval en skielik toe gaan kyk ek en ek sien hierdie fotoekie. Ek vat die kamera en ek neem 'n foto. Daar's twee klippe so aan die voet en aan die kop van daai grafie neergesit. En al die klippe wat die persoon daar, die mense kon kry in die omgewing, is daar gepak om die grafie aan te dui.
En daar was so 2,5 weke voor ek daar was, 'n reënbui, of soos 'n wolkbreek in die water wat op daai droë sandvlaktes het daar geloop. En hier aan die kant kan jy sien hoe die water die sand daar weggekalwe het. Maar die klippe het daai stukkie grond vasgehou. En daar lê die graffie. En as ek so na die graffie kyk, en die plat klippe wat twee wat boop die graf gesit is, seker maar 'n vlak graffie. Daar is iemand begrawe, 'n kind, 'n jong mens, 'n vrou, 'n man, 'n oupa, ouma, ek weet nie. Maar hierdie teks in Openbaring sê vir my, dat daar die persoon wat daar slaap, onbekend vir ons vandag, sal opstaan. Hierdie plekkie wat hier gemerk is, sal oopbreek en daar sal 'n mens tevoorskyn kom. Ons volg nie verdigte fabels nie. Ons dien 'n God van waarheid. Lees vir ons Johannes 16. Nee, excuse, dit is Markus. Dit is nou hier die mekaar, vers 14. Later het hy aan die 11 verskyn toe hulle aan tafel was en hy het hulle hul ongeloof en hardheid van hart verwyd, omdat hulle die wat hom na sy opstanding gesien het, nie geglo het nie. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Ja, hier stuur Jesus hulle uit, in Markus se woorde, na die hele wêreld, om die evangelie te verkondig. En hulle is van mismoedigheid en droefheid, terwyl hulle sit en huil het en treur het, met die boodskap van die vroue, het hulle herleef, en toe sien hulle Jesus self, en hier staan hy persoonlik by hulle, en hy stuur hulle uit. En wat sê Markus 16 vers 16? Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duivels uitdryf, met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem en as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Nou, hierdie beloftes, jy weet wanneer die woord sulke prachtige waarhede spreek en sulke beloftes aanhaal, dan kom die aartsvyand altyd en hy sit 'n sterkie daaraan en hy probeer dit verdraai. En dat ek net hier een voorbeeld vir u noem. Toe Jesus daar op die tempel staan, die Satan hom daarheen geneem het en gesê het, spring af en nou quoteer hy skrif. En hy sê, die engele sal jou op hulle hande dra. Indien Jesus daar afgespring het, sou Satan oorwin het. Hoekom? Want nou het hy God versoek en hy het 'n bewys gelewer aan Satan. En Satan het geweet hy is die seun van God. Hy was dan die engel in die hemel. Met ander woorde, dit gaan oor self dan. Dit sou verkeerd gewees het. Nou hier sê dit, dat as hulle iets dodeliks drink, sal hulle geen kwaad doen nie. En as mense wat sê, ek kan maar gif drink, dan gaan vat hy botteltjie gif en dan drink hy, en dan wat gebeur dan? Dan gaan hy dood. Ons moet nie God versoek nie. Dis nie wat hier staan nie. As jy eendag, laat ek maar liewers 'n ware verhaal vertel, 'n inbreker, twee van hulle om die waarheid te sê, het in hierdie vrou, en daar was nog ander mense by, ek kan nie onthou of het hulle kinders was of wie nie, en toe daar die rower die vlak voor haar staan, en hy vra waar dit en dat is, en sy hom antwoord, in 'n kalme manier, sy was nie bang nie, en toe hy nog iets eis, en sê, as jy dit nie doen nie, skiet ek jou dood, en sy sê vir hom in sy gesig, jy kan niks aan my doen,
sonder die Here se toestemming nie. En hy vervies hom net daar, en hy trek hy sneller, en hy staan seker 1 meter van haar af weg. En toe hy daar sneller trek, toe maak het tiek, en hy laat 'n paar spul vloekwoorde uit daar, en hy sit die volgende patroon in, en hy skiet weer, en het maak tiek, en toe hy die derde keer nie haar kan doodskiet nie, toe gooi hy daar die wapen neer, en hy skree vir sy maat, bring vir my jou geweer, en hy vat hom, en hy skiet weer na die vrou, en die geweer maak tiek, en toe skel hy eers, toe sê, kom, laat ons uit hierdie vervloekte plek pad gee. Dit is hulle wat teen God veg. En hier beskerm die Here sy kinders. En daardie vrou, ek weet nie of sy vandag nog lewe nie, maar sy het 'n normale lewe gelewe en sy is moontlik nou al begrawe. Maar sy het God vertrou en op sulkes slaan hierdie beloftes. Die Here sal vir ons sorg. Vers 19, die laaste tekst van die dag. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Ek stel my voor dat hier 40, 50 mense by mekaar was, dalk 100, ek weet nie, en hulle saam met Jesus geloop het, sy disippels wat hom gevolg het, wat 100 mense kon wees, en sy 12 disippels ook. En hier kom hulle op die Olyfberg, en het sê hy is opgeneem in die hemel. Wat 'n voorreg, daai mense het huis toe gegaan, en hulle het gesien, soos Johannes gesê het, hulle het gevat aan Jesus, hulle het gehoor sy woorde, en hulle het geweet, dit is die waarheid. Vers 20, Hulle het uitgegaan en oral gepreek en die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Amen. So hierdie mense wat daar was met die hemelvaart van Jesus, hulle het uitgegaan sê dit en hulle het hom verkondig, hulle het oral gepreek sê Markus. Hulle was vol, hulle het dit gesien. Mag ons so, in ons studie van die skrif, Jesus werklik ervaar en sien. En wanneer ons hierdie hoofstukke lees, soos Markus 15, oor sy verhoor en sy veroordeling en sy kruisiging en dan sy opstanding, dat ons hierdie dinge werklik sal beleef en in geloof sal vashou tot hy weer kom. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, ons sien die drie Emmausgangers wat loop besmoedig en hulle loop huis toe. En hulle loop 'n vreemdeling raak en die vreemdeling vra vir hulle watter dinge. En hulle kyk hom aan en sê, is jy dan al vreemdeling in Jerusalem, weet jy nie van die dinge wat plaasgevind het nie? En toe openbaar u die skrifte, vanaf Moses, deur die hele skrif, deur die profete, Here, mag u so in ons harte, die waarhede van u woord openbaar, dat elke kyker 'n besluit vir Jesus sal maak.